Ons braai 5 vet worsies. Yay! 5 vet worsies braai in die pan. Die olie word warm en een bars pam. 4 vet worsies braai in die pan. Die olie word warm en een bars pam. 3 vet worsies braai in die pan. Die olie word warm en een bars pam. 2 vet worsies braai in die pan. Die olie word warm en een bars pam. 1 vet worsie braai in die pan. Die olie word warm en een bars pam. Geen vet worsies braai in die pan. Die olie word warm en die pan bars pam.